Hemelse Vader, dank je dat ons aan U behoort als U kinders. Dat U ons geroep het om die levenspad samen met ons Heer Jesus te stap als disciples. Heere, en as ons so in die storms van die leven beland, dan is U die Heere wat samen met ons is. En U geef ons hoop en U het ons beloof dat niks of niemand ons ooit zal skei van U liefde nie. Ook nie politieke storms nie, ook nie virussen nie, niks in die hemel of op aarde kan ons ooit weer skei van U liefde nie. U sien die kinders as meer as oorwinnaars en U help ons om elkeen voluit te leef en ons levenswedloop tot U eer af te lê. En daarom wil ons volgende net soos wat ons is hier, in U teenwoordigheid kom stil word. En ons wil so graag vra, Heere, U ken ons harte, U ken ons levens, U weet wat dit is wat vanoggend in ons hart heers. Vir sommige is groot blydskap, huwelike wat nader kom, dalk so wat het verhoudings wat mooi loop. En ander van ons mense is hartseer, onlangs iemand aan die dood afgestaan, of geliefdes, of self wat dalk worstel met 'n siekte. En so in ons nood roep ons ook na die Heere. Dank je dat U ons Vader is, wat ons hoor, en wat met ons die pad bly stap. En nou wil ons vanoggend net onsself aan U kom toewy. Kom vra Heere, kom vul ons met nuwe hoop. Kom help ons om weer die oorwinningspad saam met Jesus met blydskap te stap. Help ons dat daar 'n nuwe seisoen in ons elkeen se lewe sal aanbreek. Ons wil dit ook bid vir ons gemeente Heere, vir nuwe krag, nuwe visie. Sommige net U Gees wat alles weer nuut en vars ophelder en vir ons 'n nuwe blydskap vreugde gee. En daarom wil ons net in die teenwoordigheid leef, roep ons U aan as gemeente en kom vra ons, lei ons Here. Dankie dat ons dit mag vra in Jesus se naam. Amen. Ons lees volgende uit Hosea 10 en dis 'n moeilike stuk. Finansieel gaan het eindelijk goed met die kinders van die Heere op hierdie stadium. Daar was twee rijke in hierdie tyd gewees, die Noordryk en die Suidryk, en so na Salomo'se tyd. En daar was een splitsing gekom tussen die twee, daar was een bietjie van een skeuring gewees. Die onderste rijk was Juda met Jerusalem as sy hoofstad, en die Noordryk was die 10 stamme wat in Samaria hulle hoofstad gehad het. En so die Heere Hosea gestuur, hier rondom die jaar 721, 720 voor Christus, om die klomp in Samaria te gaan waarsku. Hulle dink het gaan verskriklik goed met hulle, maar die oorlogswolke was besig om op te stapel, die oordeel van die Heere was besig om nader te kom. En in hierdie moeilike omstandighede is daar 'n genade uitnodiging, wat ek vanoggend met julle moet deel. Hier in Hosea 10, begin Hosea met 'n prachtige landbouwbeeld wat ons baie in die Bybel kry, die van die wingerdstok. Daar staan Israel was 'n welige wingerdstok. Sy vrugte was geil. Hoe meer vrugte hy gedra het, hoe beter is daar vir die altare gesorg. En hoe beter in my land gegaan het, hoe mooier is die klippilare gemaak. Hulle is vals wanneer hulle hulle sonde bely. Maar die Heere sal hulle altare afbreek, hy sal hulle klippilare verwoes. Hulle sê, ons het nie 'n koning nie, want ons het nie die Heere gedien nie. Maar wat sou 'n koning in elk geval vir ons kon doen? Hulle praat net, hulle maak vals beloftes, hulle sluit verdrae. En intussen is hulle regspraak soos gifplante, wat in die fore langs die land groei. Die inwoners van Samaria is bekommerd oor die goue kalf van Bet-Awen. Sy vereerders treur oor hom en sy priesters kerm oor hom, hulle kerm oor sy rykdom wat van hom af weggeneem is. Maar hy gaan self ook nog na Assirië toe gevat word, as 'n geskenk vir koning Jareb. Efraim sal teleeggestel word. Israel sal daar bedroe van afkom met sy planne en al. Wanneer Samaria verwoes word, sal sy koning meegeslee word, soos 'n stuk dryfhout op die water. Die hoogtes waar Israel gesondig het en oortreed sal woes word. Dorings en bossies sal groei waar die altare gestaan het.
En dan zal Israël voor die bergen zeggen: val ons toe. En voor die heuvels, val op ons. Die zonde van Israël komt uit die tijd van Gibea. Hulle daarmee volhard. Die oorlog tegen die opstandige volk zal hulle in Gibea tref. Ek het besluit, ek sal hulle straf. Die nasie sal tegen hulle versamel word, omdat hulle met hulle twee groot sondes volhard het. Efraim was een makvers wat daarvan gehou het om graan uit te trap. En toe ek sien dat sy sterk, reeds sterk genoeg is, wil ek haar inspan. Juda sou ploeg en Jacob sou eg. Tot hier toe klink het baie erg, ne? Vers 12 is ons tekstvers vanoggend. Ek het gesê, saai volgens my wil, julle sal my liefde oes. Ploeg vir julle nieuwe land. Dis nou die tyd om na my wil te vraag, so dat ek kan kom en weldade oor julle kan uitgiet. Maar julle het sonde ingeploeg en julle het vijandskap geoes. Julle het die vrug van julle valsheid geëet. Omdat jy vertrou op jou eie plan en op jou baie soldaten sal oorlog teen jou losbreek, sal al jou vestingstede verwoes word. Soos wat Salman vir Bet Arbel verwoes het, toe moeders en kinders saam die veldslag verpletter is, so sal hy ook met julle maak in Bethel, oor julle afskuwelike sonde. Met die eerste lig sal die koning van Israel al dood wees. Een harde oordeelshoofstuk. Maar in dit vers 12, ons tekstvers vanoggend, een genade uitnodiging van die Here. Een geliefde is, dis lente, dis my gunsteling seisoen. Dis die seisoen van nieuwe groei en nieuwe lewe. En hier bij ons is die winter skielik voorbij, en oomlik sit ons deksels koud, en die volgende dag is het somer, die lente het nie eens opgedaag nie. En as jy net die buiten stap, dan sien jy die wit stinkhout bome is prachtig met die liggroen blaarkies wat deurbreek. En die volkies en die natuur is baie opgewonde, hulle broeiseisoen begin nou aanbreek. En as het nou so raak, om die nieuwe lewe, dan raak mens lus om iets in jou tuin te doen. Maar as in die begin van een nieuwe seisoen, is daar verskrikkelijk baie werk in een tuin. Die winter het sy skade gemaakt, daar is baie dooie takke, plante wat het nie oorleef het nie. Klompgoed het doodgegaan in die winter, dinge wat dit nie gemaakt het nie. Dis die hele lewe nie ook maar net so nie. Die seisoene van die lewe wat ons ook maar by tye tref. En partykeer dinge wat doodgaan in ons lewe, wat ons iets meer moet doen. Nou in vandagse tekstgedeelte gebruik Hosea baie tuinbouwbeelde en landbouwbeelde om die verhouding met God uit te beeld. Die beginsels wat hy gebruik gaan nie net oor antieke geskiedenis van destijds nie. Het praat van ons hele leven, van al die facetten daarvan. En wanneer die beelde dan opkom vir ochend, dan wil ek eindelijk ook vir jou en vir myself vraag, hoe gaan het regtig met jou? Hoe gaan het daar binnen waar niemand kan sien nie? Wat denk jy achter die masker wat ons voorhou voor die mense rondom ons? Hoe gaan het in jou verhouding met die Here vanoggend? En hoe gaan het in die verhouding met die hartsmense wat die Here in jou lewe geplaas het? Is dit nie tyd om bietjie bossie se onkruid uit te trek vanoggend nie? En weer nuwe saad te plant vir 'n nuwe seisoen nie? Tema vanoggend, saai volgens die Here se wil en oes sy liefde. Saai volgens die Here se wil, oes sy liefde. Eerste gedagte van ons is tyd om die dorings en die bossies bietjie uit te spit. Hosea is 'n baie moeilike boek. Ons lees het nie graag nie. Dis 'n boek waarin Hosea baie hard met die Here se kinders moet praat. Soos gesê, dit het redelik goed met hulle finansieel gegaan op hy stadium. Hulle was nog vry van onderdrukking van ander lande, hulle het selfbeskikking gehad. Groot loof tussen ryk en arm mense gewees. Hulle het baie hulle eie ding gedoen in die lewe. En hier het die probleem gelê. Vers 1 vertel van wat die Here vir sy kinders beplan het. En Hosea onthou 'n tyd waarin dit waar was.
Hy gebruik die beeld om te sê, Israel was een welige wingerdstok. Een wingerdstok daan wat druiwe groei, wat baie mooi gegroei het, baie sterk gegroei het. En hy het goed vrug gedra. Dis 'n beeld wat hy gebruik om te sê, so was Israel. Hy het sterk gegroei, daar was mooi vrug gewees, dit het goed gegaan. En hy sê in die tyd toe dit goed gegaan het, het die mense hulle eie altare en klippilare gebou. En onthou die tempel is in Jerusalem, in die Suidryk. Die ons in Samaria het hulle eie ding gedoen, die hulle eie klippilare op die hoogtes te gaan bou en daar die Here te aanbid. Hulle eie altare waarop offers vir die Here gebring is. Maar dit was volgens hulle eie idees en voorskrifte, nie volgens dit wat hulle in Levitikus geleer het nie. En so het hulle begin afwyk van die goeie pad, deur hulle eie godsdienst en hulle eie praktyke te begin. En te dink, maar dit gaan die Here verheerlik. Dan gebruik Hosea die beeld van die wingerdstok, om hierdie verhouding tussen die Here en sy kinders uit te beeld. Dit is een baie bekende beeld, ons het al een paar keer uit Johannes 15 gelees, waar Jesus ook hierdie selfde beeld gebruik, waar hy sê, die Vader is die boer, hy is die wingerdstok, ons is die lote, en ons is ingeplant op hierdie wingerdstok. En dan sê in Johannes 15 vers 8, die groot plan wat die Here van ons lewe het, is dat ons disippels sal wees, volgelinge van Jesus, en dat ons baie vrug sal dra, wat hom sal verheerlik. Die vrugte wat ons dra, sê Jesus net verder, is die liefde wat ons teenoor God en ons naaste verskuldig is. Met Johannes 15 vers 12 wat sê, dis die nuwe opdrag wat die Here Jesus gee. Julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het, so moet julle mekaar lief hê. Dit was God se plan van die begin af, dat ons 'n verhouding met hom sal leef, en hy daai verhouding, die liefde uitdra, na die wêreld rondom ons. En dit was in die Ou Testament al so, hierdie wingerdstok beeld wil precies dieselfde beeld gee, dat mense in 'n verhouding met God sal leef, en vrugte van liefde sal dra, wat die wêreld 'n beter plek maak. En dan sal groot maar, tussen vers 1 en 2, wanneer dit goed gaan, begin die mense eers gemakkelijk raak en dan afwyk van die Here se pad af. Wanneer dit goed gaan met ons, dan wil ons meer en meer hê in die lewe. Ons raak al hoe meer die middelpunt van ons eie lewe. Ons wil dinge doen soos ons het self wil doen, dit wat vir ons lekker is, wanneer dit gemakkelijk is. En ons eie drome en ons eie ideale word vir ons die belangrikste dinge in die lewe. Nou hier sit Johannes 15 gesê, een wingerdstok moet gesnoei word, om optimaal vrug te kan dra. Een wingerdstok wat net welig groei, dra nie vrug nie. As al sy groei net in sy blare en sy stam ingaan, dan is daar geen vrug wat vir die boer vreugde bring nie. En so wingerdstok is daar net, die weepie ouwens het nou die dag sy rakpie bykie nodig om 'n vuurtjie te maak en nou maar die trane af te vee. Maar weet julle, daai beeld, wanneer ons wild groei, dra ons nie vrug nie. In vers 2 sien ons het begin gebeur, die valsheid wat in Israëlse godsdienst ingesluip het. Had een stuk valsheid ingekom wanneer hulle sondes bely, wanneer hulle vir Here moet kom sê, Here, ek is jammer, ek het oortree teenoor U en teenoor my naaste. Is daar een stuk valsheid, die mense se harte is nie daarin nie. Hulle is nie regtig jammer oor wat hulle verkeerd doen. Die baie keer is dit, soos ons mense maar vandag ook is, is eintlik net jammer as jy uitgevang word. En dan sien mense Hosea op en soos baie ander plekke in die Bybel, die Here haat valsheid. Hy hou nie van 'n skynheilige godsdienst nie. En daarom sê die Here, maar hy sal die pilare afbreek en die altare verwoes. Die klippilare en die altare waarop die mense so gedink het, hulle vang die Here vas. Hulle gee ons nou vir hom sy deeltjie, so hulle kan aangaan met hulle ou lewe. Die Here word nie vasgevang in ons mensgemaakte strukture nie. Die Here begeer nie 'n gebou, 'n mooi tuin, mooi kommissievergaderings, pragtige notules, al daai tipe dinge nie.
Die Here begeer mense wat hom lief het, wat op pad met hom stap as sy disciples, sy volgelinge. Die verhouding met God is belangrijk. Die verhouding met jou medegelowiges is belangrijk. En die getuienis wat ons dan in die wereld uitdra. Dis waar oor kerkwees gaan. Die wingerdstok het wele gegroei en veil geil vrugte gedra. Geil beteken as baie. Baie vrug gedra en toe word die dinge so dat vers 4 praat van hulle hele pad met die Here. Het begin word soos gifplante langs die watervore. In plaas van druiwe wat die boer verheerlik, word die plek oorgeneem deur gifplante. En die belofte dan is, dorings en bossies, sê vers 8, gaan oorneem waar altaar en klippilaar staan het, wat hulle bedoel het om die Here te eer. Bossies, dorings, dissels, gifplante, in plaas van druiwe. Dit is nie net antieke Israël se moeilikheid nie. Dis ons elkeen se menslike natuur, om gemakkelijk te wees, en om stadig aan weg te drijf, van die verhoudings wat vir ons belangrijk is. Ons drijf makkelijk, as het goed gaan met ons, so stadig weg van die Here, dat ons later nie meer achterkom, dat ons verhouding met hom nie reg is nie. Dit gaan baie keer so in ons huwelik, as ons nie aandag aan ons huwelik gee, drijf my stadig uit mekaar uit weg. As jy nie tyd maak, om sinvolle dinge saam te doen, om by mekaar se harte uit te kom nie, dan begin nou stadig aan in verskillende rigtings drijf. Vriendskappe begin so stadig aan afwater, as daar nie tyd en liefde en energie uit ingeplant word nie. En so is alles in jou wereld stadig aan besig om agteruit te gaan, as het nie aandag en sorg kry nie. En nou wil ek vir jou vra aan die einde van die winter, hoe lyk jou lewe vanoggend? Wees bietjie eerlik met jouself. Hoe lyk die onkruid in die land van jou hart vanoggend? Is jy vanoggend 'n disipel van Jesus wat voluit vir hom leef? Wie se passie dit is om die Here te dien met jou gawes? Kom jy uit by dit waarvoor die Here jou gemaak het? Dit waarvoor ons Here Jesus so dier in 'n kruis met sy kostbare bloed betaal het. Kom jy uit by die vrug van die Gees wat hy vir jou gegee het, sodat jy 'n stukkie bediening kan hê in sy koninkryk? Dit het waarskynlik goed gegaan met die mense in Hosea se tyd. Hulle het gedink die Here is tevrede met hulle manier van doen. Maar Hosea moes 'n harde boodskap vir hulle bring om te sê as julle nie dringend terugdraai na die Here toe nie, gaan julle alles verloor. En hierso sien ons die oordeelsaankondigings wat begin deurkom. Israël sou baie binnenkort in ballingskap weggevoer word. Vers 5 sê dat hulle vir die koning van Assirië as 'n prys gegee word. Die dinge gaan so rol word dat dit 'n spreekwoord geword het. Baie van julle het dit in die ouer geslagte gehoor en party gebruik het dalk nog self. Vers 8 wat sê berge val op ons heuwels, bedek ons. Dis waar die spreekwoord vandaan kom. As die lewe so rof raak, dat jy eindelijk wens, die heuwels wil jou toemaak, dat jy nie weer die wereldse moeilikheid hoef te sien nie. Die dorings, die bossies, die gifplante, die goed kruip in ons hart en sonder dat ons het agterkom. Haat, onvergewensgesindheid, ons luiheid, ons laksheid, ons middelmatigheid, as het kom by ons uitleef van ons geloof. Ons lewens wat nie altyd meer getuig van liefde nie. Ons wat ons naaste nie altyd meer so lief soos ons self het nie. Ons wat nie meer getuig oor God se liefde nie. En gou lyk die Here se geliefde wingerd so dood soos die winter. Is tyd vir 'n nuwe seisoen. Kom ons praat oor die nuwe seisoen van seën wat die Here so graag sy kinders wil gee. As jy 'n wonderlike ding wat ons altyd in die Bybel lees, wanneer die Here kom met 'n oordeelsaankondiging, dan is daar altyd genade baie naby. Die Here wys altyd vir ons, as hy iets verkeerd uitwys, wat is die regte pad? Hoe kom ons terug waar ons moet wees? Hoe kom ons by 'n plek van seën uit, wanneer daar oordeel uitgespreek was? Die wonderlike ding is dat die Here altyd in genade weer uitreik na sy kinders toe.
Dis nie sy begeerte om ons te straf nie, maar om ons te red. En nou fisies is ons winter verby, die lente is hier, dis tyd vir 'n nuwe seisoen. In ons tuine vra dit iets, gaan trek die bossies uit, gaan saag die droë takke af. Maak die plek skoon, want die tyd om te groei het aangebreek, is tyd om nuwe saad in die grond te sit. En as dit waar is vir die tuin, as dit waar van ons eie lewe, ons eie harte ook. Tyd om ons harte skoon te maak, om ons slaat te raak van die dinge in ons lewe wat nie God eer nie. Wat ons naaste benadeel, wat ons self seer maak. En ons tekstvers aan vers 12 is die uitnodiging wat die Here keer op keer dwarsteur die Bybel na sy kinders toe rig. Vers 12, die Here se uitnodiging aan sy kinders was gewees. Ek het gesê, saai volgens my wil, julle sal my liefde oes. Ploeg vir julle 'n nuwe land. Dit is nou die tyd om na my wil te vra, sodat ek kan kom en weldade oor julle kan uitgiet. En hoor jy vanoggend die Here se hart? Dis nie die Here se plan om ons lewens te vernietig nie. Die Here wil ons nie straf nie. Die Here wil ons nooi in 'n dieper, intieme verhouding met hom in. Sodat ons kan vrug dra, sodat ons kan groei. En dat ons in sy liefde diep wortel kan skiet. Maar jy moet ook sien, hierdie is nie in die passiewe vorm geskryf. Dit is iets wat net die Here gaan doen in jou lewe. Dit is 'n verantwoordelikheid vir onsself ook. Ons moet skoonmaak. Ons moet saai. Ons moet ploeg. Ons moet vra na die wil van die Here. Dit alles beteken, ons moet in beweging kom. Ons kan nie net aanhou op ons ou pad, soos altyd, en dink iets gaan sommer net verander nie. Die Here wil nie veroordeel en vernietig nie. Die Here wil so graag seën in sy kinders se lewe bring. En daarom nooi hy ons om na sy wil te soek, om te saai volgens sy wil, in alles wat ons doen, die Here se wil na te jaag. En dan sal ons sy liefde en sy seën oes op dit wat hy ons gelei het om te doen. So kom die Here sê, dis nou die tyd om na my wil te vra, sodat ek kan kom en my weldade oor jou kan uitgiet, nie net druppeltjies van genade oor jou nie, uitgiet beteken strome van seën wat hy oor sy kinders wil uitgooi. En dis die uitnodiging wat die Here in die begin van 'n nuwe seisoen rig aan elkeen van ons. Soek die Here se wil. Plant goeie saad. Ontvang sy liefde, sy seën, sy oorvloedige weldade in die lewe. Hoe kan mense dit nie wil hê nie? Lewe in oorvloed. Die Here se seën wat oor jou uitgestort, uitgegiet word. Ongelukkig eindig hierdie hoofstuk nie by vers 12 nie. Hier is 'n stuk waarskuwing van vers 13 af. Die Here het soveel liefde wat hy sy hand na ons uitreik. Maar ons moet ook raak sien hoe Israel dit hanteer. Vers 13 sê, maar julle het sonde ingeploeg, julle het vyandskap geoes, en julle die vrug van julle valsheid geëet. As jy dieselfde bly, as jy nie in beweging kom nie, as jy nie groei nie, nie skoonmaak wat jou lewe verkeerd is nie, nie nuwe saad saai nie, dan neem jy bossies en die dorings en die gifplante oor. Die resultaat is al klaar hierso gesien, vers 14. Die ouens het gedink hulle het baie soldate, hulle sterk, kan enige vyand aanvak. Hulle het hulle eie planne gemaak, sê vers 14, en gevolg is hulle stede is vernietig. Moeders en kinders het saam in die veldslag gesterf staan daar. En die koning op wie hulle so baie vertrou het om hulle te bevry, sal voor dagbreek dood wees. En die kerkgeskiedenis wat in die Bybel opgeteken is, sê in die jaar 722 is die Noordryk deur die Assiriërs oorgevat en weggevat in ballingskap. En die Noordryk het nooit weer amptelik teruggekom uit die ballingskap nie. Ons ken die Suidrykse ballingskap 'n bietjie beter. Baie van die goeders wat daar gebeur het, is baie meer in die Bybel opgeteken. Hulle het teruggekeer. Maar die Noordryk het nooit amptelik uit ballingskap teruggekeer nie. Dis die Jode in die verstrooiing, die ons wat oor die wêreld versprei het. Bossies, gifplante, onkruid neem oor. Dit maak gesonde groei onmoontlik.
Daarom vraag die Here so in die begin van die nieuwe seizoen, kyk na jou leven, kyk na jou hart. Kyk wat is daar wat niet tot sy eer is nie. Gaan kyk in jou leven, wat is daar wat jou naaste seer maak. Gaan kyk na die dinge wat jou terughou om voluit te leef. Nou spraat ons hier te vergeefs van die spring cleaning wat by huis aan die gang is nie. Baie keer het ons nodig om ou goeders in ons huise uit te gooi wat jare laas gebruik is. Hoe meer ons die klatter, hoe varser en hoe nuwer voel die lewe vir ons. En baie keer het ons hy ou goed weggeef, iemand wat nog kan gebruik of weggooi. Selfs is waar in ons hart, ou emoties, ou fetus wat ons al koester, ou haatgedagtes, ou dinge wat nie tot eer van die Here is nie. Gaan smy die goed uit. Ploeg vir jou 'n nuwe land. Saai volgens die Here se wil. Gryp sy genade nou aan, want hier staan dis nou die tyd om na die Here se wil te vra. Hy wil kom, hy wil sy weldade oor ons uitgiet. Mag ons sy seën beleef in hierdie tyd. Die Here beplan vir jou en vir my ook 'n nuwe seisoen. Maar jou winter hou aan solank jy dit toelaat. Weer is uitnodiging staan, kom na my toe. Saai volgens my wil en jy sal my liefde oes. Amen. Hemelse Vader, dankie dat jy ons lief het. Dankie dat jy vir ons lewe beplan, groei, vrug in ons lewe. Dankie dat jy ons wil gebruik om lief te hê en om verskil te maak in die koninkryk en in die gemeenskap waarin jy ons geplant het. Help ons elkeen dan, Here, om in hierdie tyd die dinge ontslae te raak, wat nie tot U eer is nie. Here, help ons, dat ons geestelike winter, ook as gemeente, sal oorwin. Dat U 'n nuwe seisoen sal aanbreek van groei, vrug, omgee vir mekaar. Here, help ons om volgende te hoor wat die Gees, wat die gemeente vir ons elkeen sê. Ons bid vir 'n nuwe seisoen. Ons weet dis U wil. En daarom wil ons vraag, Here, verander ook vir ons, verander my, help my om slegte gedagtes, negatieve dinge te oorwin, om voluit te leef vir U. Dankie dat ons nou by 'n nagmaaltafel kan aansit. Dankie dat U daardeur ons voed, geestelike voedsel wat vir ons krag gee, ons herinner wie ons is, sodat ons voluit kan leef, en U koninkryk kan bou. Dankie dat ons nou in genade net voor U kan stil word. Amen. Ons gaan nou nagmaal gebruik. So die COVID-tyd is half moeilik om mense hier voor te laat sit, om het te bedien van hand tot hand. Ietsie van die eenheid gaan verlore in die proces. Maar aan die ander kant, die simboliek van die nagmaal is nog steeds precies dieselfde. Die nagmaal is 'n terugdink aan dit wat ons Here Jesus vir ons gedoen het. Die nagmaal het sy oorsprong daar, die aand voor die kruisiging, toe Jesus saam met sy disippels in Jerusalem was om die Pasga te vier, die Jodese heiligste fees, wanneer hulle die uittog uit Egipte het gedenk. Toe het Jesus 'n nuwe inhoud daaraan gegee, om te sê, wanneer hy die brood breek en het vir sy mense gee, om te sê, so gaan my lichaam gebreek word, tot volkome vergifnis van al julle sonde. En hy het gebreek en vir sy disippels gegee, sê eet, dink daaraan en glo, dat my lichaam gebreek is, ook vir jou. Dit het hy die wyn gevat wat op die tafel is, het geskink en uitgedeel, en daarmee het hy gesê, so gaan my bloed vloei, om julle van julle ongeregtigheid te genees, om jou status te verander, van verlore sondaar, na skoongewaste kind van God. En dit het gebeur die aand voor die nag, voor die kruisiging, om te sê, soos jy hulle van môre af verstaan, dat ek die offer die geword het, wat die finale offer bring, wat mense en God vir altyd versoen. Soos ons nagmaal gebruik, kan dink ons terug, ek en jy is duur gekoop aan 'n kruis, ons is kosbaar vir die Here. Ons kyk ook rondom ons, agter die masker sit, mense vir wie ons lief is, mense wat deur die Here verlos is, en dat ons geestelike boeties en sissies is. En die ou nagmaalsformulier het gesê, soos een brood gebreek word, soos ons saam een lichaam
Daarom is het ook een feest van saamwees in die Here, van aan mekaar behoort, saamgevoed wordt om saam te werken, om sy koninkryk te bouwen rondom ons. En dan in die nagmaal, die laatste plek, een toekomstverwachting. Dit is allemaal bitter klein sampelkie wat ons krijgt van baie groot genade wat op pad is. Dit getuig van die oorwinningsfeest, van die bruiloftsmaaltijd van die lam, wanneer God se bruid sy kerk aan die einde van die tijd, saam met die Here Jesus vir altyd in God se koninkryk in die hemel sal wees. Hierdie is nou maar net een klein voorskoukie om te sê, die beste kom nog, hou vast, stap die pad van geloof. Want die Here is met ons op pad na een wonderlijke toekomst toe. Plek waar daar geen pijn en lijding, siekte en dood is nie. En omdat een feest vir die mense van die Oude Testament die beste, die wonderlikste ervaring was. So gebruik hulle die beeld om te sê, so sal die hemel wees. Jy hoef nie te werk daarvoor nie. Jy kan in Godse teenwoordigheid kom geniet, kom ontspan. Die lewe van oorvloed geniet. So die nagmaal is gister, vandag en morgen getuig van Jesus' offer, van hy wat ons niet gemaakt het, hy wat vir ons hoop en een toekomst gee. En wanneer ons dit so saam gebruik, dan is dit hoe die Here ons geloof wil versterk. Ek gaan nou gereed maak, ons gaan die nagmaal bedien, ek hoop, kan ek hoor, het enige iemand dalk die brood gemis by die deur. Soos jylle ingestap het, moes elkeen een stukkie brood en een kelkie gekry daar so by die deur. Enig iemand wat dalk die kelkie gemis het, die groot beker kan ons ongelukkig in die tye glad nie uitdeel nie. So, skies dat jylle nou moet uitgaan. Die enig iemand wat daarmee oorgeslaan is. Die stola is ook een kerkelijke symbool wat net iets getuig van die ambtelijkheid, die koninklijkheid van die pers. Te sê, maar dis die Here wat vir julle wil voed vir oggend. Dus my mensehande word gebruik, maar die symboliek achter dit is, julle is in die Here se teenwoordigheid. Dit is asof ons om een groot tafel sit waar die Here Jesus self sy brood, sy wijn vir jou wil gee. Ons gaan eerst ons geloof bely vanoggend terwijl ons hier saam is, om te sê, dis waarop ons ons levens bou, dis waarin ons vasthou. Jy kan rustig so sit en in jou hart net saamstem, dit is die fundament van ons leven. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, het opgevaard naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en een eeuwige lewe. Terwijl ons dit vir die Here sê, kom ons sê het ook saam vir met die gebed wat Jesus die aand, dit is een bykie ouwer as dit daarom, die onse Vader kom uit Matteus 6, die berggerede. Die brood wat ons breek, net seker maak hy aan, as hy die brood wat ons breek, herinner ons, dat Jesus se lichaam ook vir jou gebreek is. Neem dit, eet dit, dink daarin en glo, dat sy lichaam gebreek is tot volkome vergifnis van al jou sonde. Die beker wat ons neem,
getuig van die bloed van ons Heer Jesus, wat alle ongerechtigheid verwyder, wat ons nieuwe mense maak, wat ons kinders van God maak. Neem dit vanoggend, drink, dink daaraan en glo, dat sy bloed ook gestort is, om jou een nieuwe mens te maak, kind van God, drink en glo. Dit is een oud teken, oor die amper 2000 jaar is die kerk bezig om nagmaal te vier. Kom die Here en sê daarmee vir sy kinders deur al die eeuwe, ek is by jou, ek sien jou raak, ek help jou. Daarmee is die uitdaging nou vir my en vir jou om voluit te gaan leven tot eer van die Here, om een nieuwe seisoen te gaan binnengaan, waar ons sy wil saai en sy liefde oes en daar die vrug met allemaal rondom ons deel. Kom ons dan een beetje praktisch daarover. Maak een beetje tijd. Gaan kry vir jou, as jy het nog nie het nie, een afspraak met die Here elke dag. Een tydjie wat jy saam met hom spandeer, rondom sy woord en een gebed. Jy hoef nie een fantastische voorbidder te wees. Die Here ken nou sy hart. Maak tyd om net stil te word saam met hom en jou hart voor hom elke dag oop te maak. En dan kom ons ook praktische manier om mekaar lief te hê. Van ons mense wat deur moeilike tye gaan, so in die afkondigings wat wekeliks elektronisch na ons toe kom, hoor ons van die name van mense wat ons voorbidding nodig het. Kom ons bid vir mekaar. Daarom ons kan, kom ons maak een verskil teenoor mekaar, as jy het praktisch kan doen op een manier. Soek een manier om Godse liefde hierdie week een bykie met iemand te deel. Kom ons maak het praktisch, dat ons liefde saai ooral waar ons gaan. Ontvang sy seën en gaan lewe voluit vir hom. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly by elke van julle. Amen.